Vriende, julle sal onthou gister het Tom dikwels daarna verwys dat ons so half die een deel van ons leven losmaak van die ander deel. So mense praat van kerk toe gaan en of nie kerk toe gaan nie, en dan maak ons die leven uit mekaar uit. En nou het Paulo baie interessante vraag wat hy gaan vra. Miskien moet ons net daarmee verduidelik dat wanneer ons mythes begin identificeer, in diezelfde proces is ons eindelijk ook bezig om metafore te identificeren. Want metafore skep daar die mythes. Metafore skep die container, die ruimte, die manier van verstaan van goed en hoe ons wereld daarmee ontsluit. So Paul, die vraag wat jij gevraagd hebt, en jullie moet nou onthou, Paul sit achter die camera, hy doen volgens die wonderlijke dienst om die ding op te nemen. So baie dankie Paul, eerst daarvoor ook. Maar die vraag wat jij gevraagd juist oor, ek gaan nou jou woord gebruik, want dan ga ik daar die metafoor nou al klaar weer inburger, maar gebruik jij daar die metafoor om vir Tom te vraag? Tom, my vraag is, wanneer groepen so bij mekaar kom, dan is die gevaar dat ons oor die geestelike goed wil praat. En jy het nou gister gesê, my geestelike lewe is 'n vloekwoord. Wat doen julle in julle prosesse om mense te help om te besef, as ek hier in die groepe is en ek praat oor disipelskap, dat het my hele lewe van? Dit is 'n reik vraag. So kom ek verduidelik dit gou weer, vir die wat nou hierdie video kyk en dink ek is 'n ketter om, want ek sê die geestelike lewe is 'n vloekwoord. Net wat ek daarmee bedoel is, dat in my ervaring met baie Afrikaners, is die manier hoe ons die frase geestelike lewe gebruik, is dat ek het 'n gesinslewe, ek het 'n stokperkie lewe, ek het my werkslewe, en dan het ek my geestelike lewe. So dit is soos 'n slice van die pizza. En in daai sin, stem ek heeltemal saam, en het ek gister gesê, dat dit is, ek dink, een van die grootste, as ek nou daai taal kan gebruik, vloekwoorde, wat maak dat mense nie hulle lewe kan leef in die ritmes van Jesus nie. So Paul, jou vraag is net, ek dink net om attent te wees op daai frase en daai dualisme is 'n baie belangrike ding. So die manier hoe ons mense uitnooi in hierdie avonture van disipelskap in, is om net oor en oor te sê dat waarin ons geïnteresseerd is, is om Jesus te volg met ons hele lewe. So dit kan 'n manier wees van die uitnodiging ook, is om maniere te kry wat vars en relevant is in terme van taal, maar wat wegbeweeg van daai metafoor soos wat Jannie nou gesê het. Ek dink in byvoorbeeld van die gemeenskappe, en ons het nou nie tyd om hieroor te werk nie, is een van die goeders wat ons baie keer doen, is ons doen 'n taal audit op wat gebeur met communities deur die taal wat hulle gebruik. So die taal op ons websites, die taal op ons kerkgebou se gronde, al daai goeders, om dit te begin belyn met dat ons is geïnteresseerd in 'n missionale tog waar ons gevorm word om deel te word van hierdie avontuur, beteken dan dat ons kan sê, hoorie, ek wil leer in my hele lewe hoe om Jesus te volg. So ek dink om attent te wees daarop is 'n goeie plan. Kan ek miskien net sê, ons het 'n gemeente hier in ons grens, Life Church, en almal praat oor hulle. Want as jy verby hulle ry staan na buitekant hulle kerk, hi all you lovely people. Sure. Dit is die mooiste geestelike taal. Ja. Want dit spreek almal se menswees net daaraan. Absoluut. En dis jou hele wese, né? So en hierdie aspek, hoekom ek dit so uitlig, is dat ek dink dit is een van die grootste mites, is dat die kerk help my net om 'n geestelike wese te wees. Een van my gunsteling stories is John Wesley. Ek het vir John Wesley eendag gevra, "Hoekom is jy 'n bedienaar?" En toe sê hy, "I want to teach people to be comfortable in themselves." Weet wat jy nie sou dink dit is 'n antwoord nie, maar dit is deel van, dis ons hele mens wees. So dit is belangrik om te weet dat disipelskap gaan nie net oor hierdie een slice van my lewe nie. Dit is hoe om te leer om my doodgewone lewe te lewe asof Jesus daai lewe deur my lewe. En dit is daai proses waarmee ons besig is. Goed, so om te recap nou, en dan wil ek bietjie vir Hannes en vir Jannie vra wat se vra borrel op na die bokant toe. So ons het 'n wolfpack. Ons gaan dink oor wat is die ekosisteem wat ons wil create. Die mites kan ons selfs help in die negatiewe kant om daaroor te dink. So nou het jy jou groepie, jy het hulle uitgenooi op hierdie hele lewenstog saam met Jesus. Dit is 'n prototipe groep, so jy sê ook vir hulle, jy weet, ons gaan saam leer, dis nie asof ek as die leier kom en sê ek het God se wysheid in pag nie. Jy weet, ons is saam, ons gaan hier in ons gemeenskap kyk wat gebeur as ons op hierdie eksperimente of avonture gaan. So as jy dit hoor, dan wat kom by julle op?
Misschien moet ik eerst voor jou vragen, Hannes. Ja, ek lag nou, dat ben ik in Spreuke 4 vers 23 wat sê, wees voorzichtig wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou leven. Mm. Ek dink toch al die groot uitdaging vandag is, hoe maak ek sin van die leven? Mm. En hoe verstaan ek God in die leven? Mm. En ek het toch al die vermoede dat baie van ons geestelike antwoorde mense nie help nie. Mm. Mm. Maar om eerlik te raak en te sê, Lofato, ons het nou onlangs in die gemeenskap, het ons beleef van een 5-jarige dochter, wat verkracht en toe vermoor is. Mm. Nou, ek stoei daarmee, hoe maak ek sin met dit wat in ons gemeenskap gebeur, waarvan ek deel is? Mm. En wat maak op een dat die gemeenskap word soos dit? Mm. Of wat maak het sekere mense word soos dit? En wat doen dit aan my? En om daar vraag te gaan vir hom te sê, hoe kom ons help mekaar? Mm. Wat dink ek en jy vra die Here van ons in sulke omstandighede? Dit, en dit help my om sin te maak in die lewe. Mm. Ek dink, dit is een baie mooie manier om die vraag te vra, is in discipelskap beantwoord ons die vraag, wat die Grieke, en hierdie kom nou bykie by Jamie Smith se werk in, van die vroegste tye af is die grootste vraag, wat is die goeie lewe? Dit is die telos vraag. Ne? So een manier om te dink hier oor in discipelskap en waarmee ons nou bezig is, is ons sê, die goeie lewe beteken dat ek hierdie spesifieke ritmes van die Jesus lewe in my regte, echte lewe inbring. Toe jy nou vertel van die hartseer van die meisie wat verkracht en vermoor is, dan as jy nou dink aan die ritmes waarmee ons gister bezig was, het dit baie te doen met ons inclusion ritme, en het het ook te doen met die wholeness ritme, en een van die oudste, antiekste maniere om met sulke situasies te hanteer, is die oefening van klaag, is om te werk met klaag. Jy weet, so om een gemeenskap in te bring, in hierdie goeie lewe in, jy weet, waar ons begin werk met die realiteit van wat in ons eie lewe gebeur, in ons gemeenskap, maar wat ons help om te dink, wat is die telos? Wat is die prentjie van die goeie lewe? Dit is waarmee ons bezig is. Excuse, kan ek nie sê, elke slag wanneer ons oor sweet praat en dit so half fuzzy raak, dan bring jy het onmiddellik terug na ritme toe. Wat vir my handvatsel gee, nie een antwoord nie, maar as my handvatsel gee waar ek voel, hier besef ek, ek kan op een spesifieke terrein nie meer werk, dis nie net meer die ding wat iewers in die lig hang. En dit maak jy my opgewonde oor die ritmes. Ja, so kom ek sê so my Paul, dankie dat jy dit uitlig. So ek wil net weer herinner, waar die ritmes vandaan kom, is uit die ou vroeg klassieke kerk, wat eintlik in Latijn regula was. So hulle het 'n rule of life gehad. So een manier, jy het nou handvatsels gebruik, dit is een fantastische manier om daar te dink, is wanneer ons in ons gemeente met prototypes begin werk, dan wil ons ritmes hê wat handvatsels kan wees om mense te help om hulle hele lewe te sien as deel van hulle discipelskap. So ek is die moering vir die ou wat daai dogtertjie vermoor het. Dit is deel van wat ek nou moet deel mee in terme van my discipelskap, jy weet. Nou het Jesus goed hieroor gesê? Ja, hy het baie goed hieroor gesê. Daar's klaag soos ek gesê het, wat daar is, daar is ook daai baie ongemaklike discipelskapsmove wat ons moet maak om ons vyand lief te hê en vir hulle te bid. Jy weet, en dan ewe skielik is ek in my regte, echte lewe in. Ne? So, ek dink om te dink ook oor hierdie discipelskap toch wat ek nou met my community ingaan, is dat ek is besig om hierdie handvatsels wat jy gesê het, Paul, of ander beeld wat ons gebruik met a rule of life of a rhythm is, dit is soos die trellis wat teen jy die blomme laat oprank. Ne? Dit is een rank, wat sal mens het noem, jylle, moet my nou, anyway, dit is daai ding waar op die rank plant kom. In Engels is dit 'n trellis, is ons gee vir mense taal, sodat hulle discipelskap kan uitleef in hulle regte, echte lewe. Jannie, sê vir my wat borrel in jou op, want dan gaan ek ons in die volgende stap of idees invat. Ek dink die groot ding wat gebeur is, baie van ons mense doen reeds die goed. Ek dink jy ons moet onderskat wat in wortel, in gedrag al klaar is by mense nie. Waarmee ons mense help, voel het vir my, is om vir hulle lens te gee, om te verstaan, hoe bundel ek jy goed by mekaar, hoe krijg ek een bepaalde focus, en een van die woorde wat in een mens opkom, is dat jy intentioneel hiermee bezig raak, en dat jy vir mense intentioneel help verstaan,
dat hulle disciples is nie net wanneer hulle sondag kerk toe kom of 'n Bybelstudie of 'n omgegroep bywoon nie. Dit is discipelskap in die hele lewe. So die ding wat by my begin opborrel het, was om te verstaan dat ons is eintlik besig om 'n kultuur te skuif. En die ding wat ons in ons gemeente mee die gesprek aan die gang het, is toe ek eendag vir die persone sê, ons is nie besig nou om net 'n kerk te vorm of 'n geloofsgemeenskap te vorm nie. Ons is besig om die Suid-Afrika te vorm wat ons graag voel God hier sal wil hê. En ek dink dis die breër kultuur waarmee ons werk. So ek dink die goed is geïsoleer van mekaar nie, hulle vleg juis in mekaar. En daai prototipe, ons as predikante, die dilemma, ons wil onmiddellik hele gemeente op dieselfde plek of 'n stasie kry, maar die prototipe help dat ons die gesprek begin initieer, dat dit taal begin vorm wat in ons eie konteks is. En Tom, ek dink waarmee ons moet help is om dalk te verstaan dat almal se seisoene in die gemeentes is nie dieselfde nie. Mm. En dat 'n insident soos wat Hannes nou genoem het van daardie verkrachting en moord, dat dit skielik 'n ander seisoen in ons gemeente het. En die vraag wat by my is, hoe help ek die breër gemeenskap, maar waar maak ek ook ruimte dat die individu se seisoen ook 'n bepaalde ritme het? Mm. So hierdie, daai is 'n baie goeie vraag ook. So ek dink ons moet bewus wees dat ons as 'n gemeente bestaan uit 'n klomp individue wat elkeen 'n spesifieke uitnodiging het in 'n ritme, soos wat ons nou gister of in die eerste sessie gedoen het. Dan dink ek moet ons besef, net soos wat ons gister gesien het toe ons ons hande opgesteek het, dat met die Gees het elkeen van ons op 'n ander plek geaktiveer. Maar deel van dominee wees of deel van 'n span van leiers in 'n gemeente is ook om uit te figure waar is ons uitnodiging as 'n gemeenskap saam, né? So daai is ook deel van geloofsonderskeiding, is nie net die individuele amper 1 tot 1 spiritual direction nie, maar ook waar is die groter gemeenskap. Maar ek dink vir nou wil ek net fokus, so nou het jy jou groepie, jy het gedink aan jou ekosisteem, jy het bietjie begin werk aan van die mites. Nou is die vraag natuurlik, okay, so wat, hoe doen ek hierdie nou? Nou hier's 'n paar voorstelle. Die eerste voorstel, en dit klink nou dalk bietjie self-serving is, vat die boek, werk deur die boek. Hoe hierdie werkboek gedesign is, is jy kan deur die hoofstukke te lees, is daar 'n persoonlike oefening wat klaar uitgewerk is vir elkeen, en elke hoofstuk het aan die einde 'n groepsoefening. Okay, so dis die een manier om dit te doen. Ek is nie in hierdie vir geld maak nie, hierdie boek van my is nie 'n topverkoper nie, want dit is te moeilik, jy weet, dit is nie sexy genoeg nie. Maar as jy dit wil doen, dan kan jy dit gebruik. En ons het dit al 'n paar keer gebruik, so dis Raw Spirituality. Jy het elkeen wat op die kursus is, het een van hulle gekry. Dit is 'n baie eenvoudige manier, as jy sê vir jou groep mense, goed, ons kom saam, ons gaan interact met hierdie Johannesburger se thoughts, daar's 'n oefening. As jy deur dit gewerk het, dan die laaste hoofstuk van die boek help jou ook om te dink, hoe verfyn ek Tom en Rhythm of Life se ritmes binne in my eie gemeenskap. So dit is een manier wat jy kan gebruik. Natuurlik, wat jy ook al doen, om net gou vir julle 'n voorbeeld te gee, so as jy gewerk het gister met die vraelys, dan wat ons in baie van ons gemeenskappe doen, wat ons werk met gemeenskappe wat nie kan lees byvoorbeeld nie, is ons sal net vir hulle die prentjies wys en net in groepe begin werk met deur elke ritme te verduidelik wat die teologie is. Met ander woorde, ek gaan dit gou-gou doen binne 5 minute. Jy kry jou groep bymekaar en jy sê ons wil disippels word in ons hele lewe. Hierso is 'n paar prentjies wat jou kan help oor jou hele lewe dink in terme van daai disipelskap. En dan wat ons doen is ons verduidelik dit gou. Ons sê die speeltjie beteken dat ek het 'n prentjie van myself en God. Ek wil Jesus volg deur daai prentjie van wat ek van God dink en myself in lyn te kry met die lewe van Jesus. Dan sal ons sê die muurprop gaan daaroor dat ek besig is elke dag om energie van iewers af te kry. En wat ek wil doen is, ek wil my energiebron God maak. So ek wil inskakel by God in my regte, egte lewe. Dan sal ons sê, ons kan nie alleen leef nie. Ons almal het ons braaipelle nodig. Ons het daai close vriende nodig. En ons wil leer wat om 'n Jesus lewe te lewe met ons close pelle. Nou kom ek noem dit gou, ek gaan myself gou onderbreek. Ek op die oomblik is besig om te werk in die geloofsgemeenskap waarin ek myself gewortel het
om te dink oor klein groepe. En so klein groepe natuurlik val onder hierdie. Baie gemeentes het klaar klein groepe, né? So deel van wat jy nou gesê het, Jannie, is om te dink ons gemeentes het nie niks rondom hierdie goed nie. Ons leer mense klaar bid. Dis 'n plek ding of jy weet ons het daai Lectio Divina workshop. Dit is toerusting vir dit, né? So dis nie asof ons niks doen nie. Die legkaart ritme is die teologie agter dit is jy is geskape na God se beeld om 'n unieke lied te sing in hierdie wêreld. Jy is hier geplaas om iets beautiful hier te unleash. Dit is deel van jou disipelskap. Nou hoor hoe ek nie hieroor praat nie en hier is belangrik vir dominees. Ek sê nie die legkaart gaan daaroor dat ons vir jou 'n gawe vraelys gaan gee sodat jy meer betrokke kan raak by die Sondagkerk nie, né? Dit is nie waarmee ons besig is nie, want as jy dit doen, dis ook dit. Maar as jy net dit doen, dan al wat jy doen is jy reduceer weer mense se hele kerk bestaan tot, dit is nou wat ek vir die kerk doen, né? Dan hierdie boompie gaan daaroor dat ek sê ek is geplant in 'n spesifieke suburb, in 'n spesifieke woonbuurt in Johannesburg. En God se koninkryk wil ook daardeur kom. Ek is in 'n spesifieke dorp. Ek is deel van 'n spesifieke resident association. Ken ek my bure? Ken ek hulle name, né? So dit is deel van my geplantheid in die koninkryk. Dan die work it out, die klokkie gaan daaroor dat ek het spesifieke tyd en hulpbronne deur my werk wat ek die hele tyd besig is om in te bring. Dan hierdie sirkeltjie gaan oor who is in or who is out. Die Jesus teologie is die hele tyd dat hy die gemarginaliseerdes inbring. En dan hierdie wholeness tassie, die nurses tassie, gaan daaroor dat ons almal is gebreek en ons word genooi in ons gebrekendheid om heel te word. Nou, jy kan die boek lees wat al die teorie hiervan gee, of jy kan net soos ek nou gedoen het sê om die Jesus lewe te leef beteken dat ons besig is met hierdie ritmes. En om dan net 'n vraag te vra. So elkeen van hierdie ritmes het 'n primêre vraag. Jy het nou Jannie van die vraag gepraat. So hier is die primêre vraag. En wat ons baie keer doen met mense wat ongeletterd is, is ons doen hierdie verduideliking wat ek nou gedoen het. En dan sê ons net, ons gaan een vraag vra by elkeen van hierdie ritmes. En jy luister net, watter vraag is die ene wat jou die meeste stuur op die oomblik? So hier agter op hierdie bladsy wat ek julle gegee het, is die primêre vraag by elkeen van die ritmes. Ek gaan hulle net gou vinnig noem. Die ene by die spieël is: wat is tans jou prentjie van God in jouself? En voel jy gemaklik daarmee? Kom ek gee net 'n voorbeeld. As jy in Suid-Afrika vandag leef, dan is een van die mees destructiefste dinge is mense se godsbeeld wat kwaai is. Is dis 'n vengeful God? En dit maak dat mense nie kan Jesus volg in hulle lewens. So daai is daai vraag. Die plank vraag is: hoe skakel jy tans by God in en gee dit vir jou energie? Dis 'n baie eenvoudige vraag. Die potjie ene is: wie is jou close pelle en help julle mekaar tans om Jesus liewer te hê? Nou kom ek noem net gou nog 'n dualisme. Baie mense kom ek agter in kerke